Hi, ons is hierso by Nampo 2026 en ek wil julle so 'n bietjie meer vertel van die T8 se opgraderings wat op hierdie reeks van toepassing is. As ons aan die voorkant van die trekker kan begin, by die enjin het ons hom bietjie opgradeer. So elke model van die vyf modelle is dan met so 15 perdekrag of so in die omgewing van 11 kW opgestoot. So die masjien hier agter my was altyd 'n 410, nou is dit 'n 415, maar sy kilowatt is dan op van 250 na 261 kW toe. In die reeks natuurlik kyk ons van 195 tot en met 297 kW en dis maar die grootste opgradering. Wat ons ook verder gedoen het, is die hidrolika is so bietjie beter gemaak. Ons het klaar die 328 liter hidroliese vloei gehad, maar ons het dan nou die remote stelsels of die valve, soos hulle sal sê, het ons verbeter met 'n ander stelsel en dan ook elke valve kan nou 'n groter vloei hanteer. So dit is ook lekker, veral met die implemente wat deesdae meer hidroliese vloei vereis. Dan ander kleiner goedjies wat ons gedoen het, is ons het 360 grade ligte opgesit sodat jy lekker in die aand kan werk. Ons het kajuitsuspensie is nou standaard vir 'n baie gemaklike rit. In die kajuit het ons dan nou twee IntelliView 12 skerms. Die een skerm op jou kontrolearm is dan vir die operatering van die of die gebruik van die masjien met al sy funksies en dan die tweede skerm kan jy dan nou lekker jou guidance hanteer en dan ook alles wat jou implement met Isobus nodig het. Die res van die goeders is nie regtig verander nie. So ons het nog steeds die langste wielbasis natuurlik in hierdie klas trekker wat vir jou baie beter krag op die grond gee en dan aan die einde van die dag effektiewe bewerking kan doen vir jou, wat dan natuurlik brandstofbesparing is. Die radkaste is nog steeds die power shift en dan ook die CVT opsies beskikbaar. Hierdie eenhede kom dan ook met 'n lifetime telematica, wat beteken jy kan saam met die Field Ops applikasie kan jy presies sien waar jou trekker is, hoe dit werk en ook wat sy temperature is, brandstofverbruik, alles wat elektronies op die skerm is, kan jy basies van jou tablet of jou selfoon af sien. Hierdie Field Ops applikasie is dan ook gratis beskikbaar, so dit kos jou niks en jy kan ook jou kaarte daarop inlees om dan jou hele plaas so te bestuur. So as jy meer wil uitvind of enige navrae het, kontak gerus jou handelaar of besoek ons webtuiste waar jy dan ook na hierdie spesifikasies kan kyk.